Here, ons ken U as die God wat liefde is. U het U self so aan ons kom wys en bekendstel. Van die vroegste tye af het U al U volk geleer dat die grootste saak, die grootste wil, is die wet en U wil van liefde. En Jesus, U het na hierdie wêreld toe gekom om dit vir ons te kom leer. Toe die fariseërs en die skrifgeleerdes vir U probeer het vasvang het en 'n struik gestel het om te kyk of U regtig die wet ken, het U vir hulle gesê, julle weet mos wat die wet sê. Ons moet vir God lief wees met ons hele hart, ons hele siel, ons hele verstand, al ons krag, en ons moet ons naaste lief hê soos onsself. En toe het U gekom, Heilige Gees van God, en soos Romeine 5 vers 5 vir ons leer, het U die liefde van God in ons harte uitgestort. U het ons kom leer en U leer ons nog elke dag wat het beteken om lief te hê. En baie dankie Here dat ons hierdie geloof vandag ook nog in ons harte kan dra en ook met ons voete kan uitdra en met ons hande kan uitdeel en met ons monde kan uitspreek. U is die Here. God is liefde. Dankie vir ons saam wees vanoggend Here in 'n onseker moeilike tyd. Ons bid vir mekaar Here, want hier is weer 'n verhoging in infeksies hier in ons omgewing. Ons bid asseblief vir U beskerming. Ons bid vir mense wat siek word, dat U hulle sal help om gesond te word. Ons bid veral Here dat daar so gou as wat moontlik is 'n teenmiddel sal kan kom, sodat ons mense weer sonder vrees kan leef. Here, ons bid vir elkeen wat op een of ander manier vanoggend swaar kry. Ons weet dis mense wat vanoggend hier in die kerk sit wat diep, diep hartseer is. Ons weet dis mense wat hier sit vanoggend wat groot bekommernisse in hulle harte dra. Ons weet hier is mense wat met groot onsekerheid worstel. Dalk ook mense wat met groot twyfel sukkel. Here, kom ontmoet ons vanoggend deur die woord. Kom praat met ons asseblief. U ken ons harte. U weet wat ons die nodigste het vanoggend. Here, kom spreek ons aan deur U woorde, maar nie net deur dit wat ons lees en hoor nie, maar Heilige Gees, wil U ook hierdie woorde in ons harte indra dat dit van binne af sal gesond maak, sal wysheid gee, sal hoop gee en ons geloof sal versterk. Praat nou met ons asseblief Here. Ons wil net hoor wat U sê. Op grond van Jesus se genade vra ons dit. Amen. Vriende, ons gaan vanoggend Psalm 46 saam lees. Voordat ons dit lees, wil ek net so vir u bietjie 'n stukkie agtergrond gee. Die storie agter die storie vertel. By die afgelope ringsitting wat ons gehad het so 3 weke gelede daar op Dannabaai, het ons oor die tema gepraat van die kerk, dat die kerk in hierdie tyd nie net moet oorleef nie, maar regtig moet leef. Dat die kerk nie net moet bestaan, maar blom, floreer. En ons het met mekaar gepraat oor hoe kan die kerk in moeilike tye soos hierdie nie net leef, oorleef nie, maar leef. Nie net bestaan nie, maar blom en floreer. En ons het Psalm 46 saam gelees as ons teksgedeelte. En die Psalm het my nogal diep geraak en sedertdien by my gebly. En ek het oral waar ek gekom het hierdie Psalm gelees en ek wil vanoggend dit saam met u weer lees. Ek het dit weer en weer en weer gelees en elke keer het hierdie Psalm my versterk. Nou Psalm 46 is 'n lied, net soos al die ander Psalms, dis 'n lied van vertroue. En vriende, nou is dit
nogal een ding waarmee ik sukkel. Misschien die dat Psalm 46 mij zo aanspreek. Dis nie vir my so makkelijk om God altijd volledig te vertrouwen. Nie. Ek vang myself dat ek glo, en dan vang ek myself dat ek twyfel. Ek vertrouw, en dan is ek weer onzeker. Ek gee dinge oor in Godse hande, en dan vang ek myself dat ek het weer teruggevat het, om self te hanteer. Daai ding van let go en let God, is nie vir my so makkelijk. God moet baie geduldig met my wees, en genadiglik is hy. Misschien sukkel jy ook baie keer om God regtig 100% te vertrou. Iemand vertel vir my nou die dag, hy bel vir my, hy sê vir my, hy wil net vir my sê, dit gaan baie beter met sy vrou se gezondheid. Dis iemand wat regtig baie sukkel met haar gezondheid, en hy bel my, hy sê, ek wil net vir jou sê, dit gaan regtig baie beter met haar gezondheid en ons is so dankbaar. Hy sê, maar ons volhard die heeltyd in gebed en ons vertrou die Here. Maar hy sê vir my toe een ding, hy sê, wie jy, dit gaan nou so goed, ons kan dit amper nie glo nie. En toe sê hy, dit is mos nou net hoe ons is. Ons bid en ons glo en ons vertrou en wanneer ons gebede beantwoord word, dan kan ons het nie glo nie. Dan is het te goed om waar te wees. Dan verbaas dit ons, dat God regtig hoor en help. So jy sien die een oomblik glo ons vast, en ons vertrou vast, en die volgende oomblik sê ons, joh, ek kan het amper nie glo nie. En so is ek ook. En Psalm 46 help my baie daarmee, want hierdie Psalm leer vir ons om God te vertrou. Dis 'n vertrouwenspsalm wat twyfelende mense al singende help om te vertrou. Dis 'n lied wat jou help om God te vertrou. Iemand skryf oor die psalm, hy sê dis die hooglied van vertroue. Nou kom ons lees dit saam. Vir die koorleier van die Koragiete op die wysie van jong vroue 'n lied. God is vir ons 'n toevlug en 'n beskerming. Hy was nog altyd bereid om te help in nood. Daarom is ons nie bang nie. Al gee die aarde pad, al skuif die berge tot in die dieptes van die see, al druis en skuim die waters van die see, al skud die berge deur sy onstuimigheid. Oor die strome van die rivier is daar blydskap in die Godstad, in die heilige woning van die Allerhoogste. God is daar. Die stad sal nie wankel nie. God sal hom help, nog voor die môre kom. Nasies kan raas en koninkryke wankel, maar as God sy stem laat hoor, smel die aarde weg. Die Here, die Almagtige, is by ons. Die God van Jakob is vir ons 'n beskutting. Kom kyk wat die Here gedoen het. Watter ontsettende dinge hy op die aarde tot stand bring. Die oorloë oor die hele aarde laat hy ophou, pile en boë verbreek hy, spiese slaan hy stikkend, oorlogswaans verbrand hy met vuur. Bedaar en erken dat ek God is, hoog bo die nasies, hoog bo die aarde. Die Here, die Almagtige, is by ons. Die God van Jakob is vir ons 'n beskutting. Vriende, die kernboodskap van Psalm 46 kom uit drie versies, hoofsaaklik vers 8 en vers 12, wat identies is, en dan vers 11 ook. In vers 8 en vers 12 lees ons, die Here, die Almagtige is by ons, die God van Jakob is vir ons 'n beskutting. Vers 12 herhaal dit, die Here, die Almagtige is by ons, die God van Jakob is vir ons 'n beskutting. Die nuwe 2020 Bybel vertaal hom so, die Here, die Heerser oor alle magte is met ons. 'N toevlugsoord is die God van Jakob vir ons. Die Nuwe Lewende Vertaling gebruik die woordjie skuilplek. God is vir ons 'n skuilplek. Die Almagtige God wat by ons is, hy is ons beskutting, hy is ons toevlugsoord, hy is ons skuilplek. Nou, die Bybelkundige sê,
dat vers 8 en vers 12, wat nou twee keer herhaal word, eintlik dink hulle, na vers 4 ook moes ingekom het, maar dat het dalk in die vertalingsproces een bykie weggeval het. Dan was het drie keer herhaal gewees. En op grond van hierdie waarheid, hierdie feit wat herhaal word, die Heere die Almachtige is by ons, die God van Jacob is vir ons een beskutting, of een beskerming, of een toevlug, of een skuilplek, sê die Heere in vers 11, en as jy nou op Psalm 46 lees, sal jy sien, net in vers 11 kom God self van die woord. Daar praat God self. Vers 11 sê, bedaar en erken dat ek God is. Hoog bo die nasies, hoog bo die aarde. 2020 Bybel vertaal, bedaar en erken dat ek God is. Ek is verhewe bo die nasies, ek is verhewe bo die aarde. Vriende, die Heere, die Almachtige, hy wat ons skuilplek en ons toevlugsoord is, is by ons, en daarom sê God vir ons, bedaar en erken dat ek God is. Ek wens, ek kon dit so makkelijk doen. Ek wens, ek kon so makkelijk bedaar. Ek wens, ek het so 'n groot geloof gehad. Ek wens, ek kon God so makkelijk en so sterk vertrou, soos die digter van Psalm 46. Ek wens, ek kon soos die digter sê, ek is nie bang nie. Al gee die aarde onder my pad, al spoel die see se stormgolwe oor my, al gebeur wat ook al en alle is omstandighede, hoe sleg en gevaarlik, ek sal nie bang wees nie, want ek vertrou op God. Ek wens ek kon het sê, maar ek sukkel om dit altyd so maklik te sê. Ek wens ek het so groot geloof en so sterk vertroue gehad, maar ek het nie altyd nie. As ons echter Psalm 46 mooi lees, dan kom ons achter, dat het niks met 'n sterk geloof of 'n groot vertroue te doen nie. Die digter skryf en sing hierdie lied, nie omdat sy geloof en sy vertroue so groot, reusagtig, sterk is nie. Hy skryf en sing hierdie lied juis omdat sy eie geloof en vertroue nie so groot en sterk is nie. Hy skryf en sing hierdie lied om homself moed in te praat, om sy eie vrese te besweer en te onderdruk. Hy skryf en sing hierdie lied om sy eie swak geloof en sy eie bietjie vertroue sterker te maak. Die digter was nie 'n geloofsreus nie. Hy was maar net soos ons ook 'n bang mensie wat met sy flou geloof en sy bietjie vertroue aan God kom vasgryp. Die digter kom staan voor God met hande wat slap hang langs sy sye. En daarom kom gee hy homself oor in die sterke hande van God. Met 'n bang en bewerige stemmetjie sing hy hierdie lied. Maar al singende groei sy vertroue en sy geloof. En Psalm 46 was nog altyd 'n lied wat deur die ou volk gesing is in tye van onsekerheid en twyfel en wanorde. As het met hulle sleg gegaan het, as hulle gesukkel het om God te vertrou, dan het hulle hierdie lied gesing, om hulle te help, om hulle op te tel. Wanneer hulle onseker was, wanneer hulle bang was, dan het hulle hierdie lied gesing, om hulle self daaraan te herinner, dat die getroue God hulle nooit, ooit in die steek sal laat nie. Dat hy altyd by hulle sal wees. Martin Luther het die woorde van hierdie psalm getoonset en gesing in tye van sy eie onsekerheid en vrees in sy eie lewe. Ons weet, hy was ook nie 'n geloofsreus nie. Hy het ook maar gesukkel met baie neerslagtigheid en hy het ook maar gesukkel met twyfel en vertroue in God.
Maar hy skryf hierdie lied op grond van Psalm 46, 'n vaste burg is onze God. Vir die wat kan onthou uit die ou tyd uit. 'N vaste burg is onze God. Met hierdie lied het Martin Luther homself gereeld daaraan herinner, dat God 'n vaste rots is, wanneer die aarde onder ons pad gee. En ons gaan ook aan die einde van vanoggend, gaan ons hierdie lied saam sing. Psalm 46 help ons om te vertrou. Maar wie is vertroubaar? Wie kan jy vertrou? Jy kan nie jouself heeltemal vertrou nie. Kan jy? Ons ken onsself goed genoeg om te weet, onsself is ook maar nie altyd betroubaar nie. Ons stel onsself en ander mense dikwels maar te leer. So wie kan ons vertrou? As ons nie onsself heeltemal kan vertrou nie, wie kan ons vertrou? Kan ons ander mense vertrou? Soms, baie keer, maar verseker nie altyd nie. Verseker ook nie almal nie. En kan ons ons leiers vertrou? Nou ja, ons weet ook al van beter, nie. Psalm 46 wil vir ons leer wie ons regtig kan vertrou. Psalm 46 kom stel ons voor aan die een wie jy altyd 100% kan vertrou. Die een wat jou nooit ooit in die steek sal laat nie, die een wat altyd daar sal wees vir jou, en daar is net een van sy soort. Die een is die enigste een, en dit is God. Psalm 46 kom rig ons gedagtes en ons harte en ons lewens op God self. Psalm 46 gaan eintlik net oor God, oor wie hy is en wat hy doen. Hierdie psalm wil vir ons wys en leer wie God regtig is. Want wie God sien soos hy regtig is, wie vir God ken soos hy regtig is, sal kan glo en vertrou. So wie is hy? Wie is die betroubare God van Psalm 46? En wat doen hy wat hom so betroubaar maak? Psalm 46 sê basies drie goed oor God. Jy moet as weer gaan lees by die huis, daar, Psalm 46 sê, hy is, en hy was, en hy sal. Verlede, hy was, toekoms, hy sal, hede, hy is. Hy is, hy was, hy sal. Nou wat is, en was, en sal hy? Kom ons staan eerst stil by wat hy is, en wie hy is. Vers 2 sê vir ons, God is vir ons 'n toevlug en beskerming. Vers 8 en 12 sê dit, God is vir ons 'n beskutting, 'n skuilplek, 'n toevlugsoord. God is daar die veilige wegkruipplek teen die chaos en die storms van hierdie lewe. Die boodskapvertaling vertaal dit prachtig. Hy vertaal dit so, hy sê, as ons in nood wil vlug, kan ons na God toe vlug. As ons beskerming soek, die Here sal ons beskerm. Hy is ons toevlugsoord, ons skuilplek, ons wegkruipplekkie, waar ons veilig is. Vers 8 en 12 gaan verder, hy sê, God is almagtig. Hy is hoog verhewe bo alle ander aardse magte. Hierdie psalm sê vir ons, daar is 'n krag wat groter is as alle aardse kragte. 'N krag wat baie groter is as enige natuurkragte of natuurrampe. 'N krag wat groter is as enige politieke of militêre of ekonomiese magte. 'N krag wat oneindig groter is as enige bose mag. En dit is God self. Hy is die almagtige. Hy kan alles doen wat hy wil.
en op hom kan jy vertrou, want hy kan regtig alles hanteer. En hy kan alles doen wat hy wil doen, hoor net mooi. God kan nie alles doen wat ons wil doen nie. Wat ons gedoen wil hê nie. Hoor dit mooi. God doen nie alles wat ons gedoen wil hê nie. Maar God doen alles en kan alles doen wat hy gedoen wil hê. En dis ons wonderlik, is dit nie? Hy is die Almagtige. En ons kan hom vertrou. Nie om te doen wat ons gedoen wil hê nie, maar ons kan hom vertrou om altyd te doen en te kan doen wat hy wil doen. Vertrou die Almagtige. Vertrou die Almagtige. Vertrou die Almagtige. Sing Psalm 46. En dan nog iets oor God. Vers 6 en vers 8 en vers 12 sê, God is teenwoordig. Hy is by ons, hy is by ons, hy is by ons, klink die lied van Psalm 46. Hy is nie ver af God, wat niks met ons te doen wil hê, nie eintlik iets van ons weet nie. Hy is die God wat naby ons is, wat regtig betrokke is in ons lewens. In Jesus leer ons om die beste ken as Immanuel. God by ons, God tussen ons, God in ons. Ons kan God regtig altyd 100% vertrou om te wat? Om in ons lewens teenwoordig te wees. Jy kan God altyd vertrou om by jou te wees, want hy is altyd by ons. En dan sê vers 2, God was, as hy bietjie terugkyk in die verlede, dan sê wie wat, God was nog altyd so. Vers 2 sê, hy was nog altyd bereid om te help in nood. Hy was nog altyd so. God was nog altyd God. Hy was nog altyd die Almagtige, die Teenwoordige, die skuilplek, wegkruipplek God. Dit was hy nog altyd. En dan kom vers 6 en sê, God sal ook vorentoe altyd so wees. Hy sal altyd naby wees om te help. Betyds, sê vers 6, nog voor die môre kom. Daai woordjie nog voor die môre kom is nogal betekenisvol vir my. Sê, voor die môre kom. Betyds. Wanneer die nag op sy donkerste is, is die dagbreek op sy naaste. Met dagbreek sal die nag weer verdwyn en sal God se lig weer skyn. God sal altyd so wees. Hy sal altyd die getroue God wees wat na elke lang nag in jou lewe weer die dag laat aanbreek. Dis wie hy is, dis wie hy was, dis wie hy altyd sal wees. Kyk jy terug in die verlede, dan sien jy God en wat hy vir jou gedoen het, en dan weet jy, ek kon hom nog altyd vertrou het. Kyk jy vorentoe in die toekoms in wat donker is, en jy sien vir God daar, dan kan jy weet, God sal altyd betroubaar wees. Vir hom sal ek ook elke dag vorentoe kan vertrou, want hy is alreeds in die toekoms. En kyk jy na die lewe hier en nou elke dag, dan sien jy vir God en jy sien wat hy doen en jy weet, vir vandag kan en sal ek hom vertrou. So sing ons die lied, Psalm 46, en soos ons sing, word die flou geloof 'n helder vlam en word die gebrekkige vertroue al hoe sterker. Die psalm sluit af met 'n pragtige beeld. Vers 5. In vers 5 lees ons van 'n stroom water wat deur Jerusalem vloei
en wat groot blijdschap bring vir die mense. Daar staan oor die strome van die rivier is daar blijdschap in die Godstad, in die heilige woning van God, die Allerhoogste. Nou vrienden, Jerusalem, waar Godse tempel ook is, was vir die Jode altyd nog 'n baie heilige plek. Hier woon God self, het hulle altyd geglo. En hier, in Godse teenwoordigheid, is daar blydskap. En die blydskap word dan met hierdie stroompie water vergelyk. Nou weet ons vandag, hierdie stroom was nie 'n rivier nie. As jy 'n rivier wat deur Jerusalem vloei nie. Dit was sommer so 'n ou skraal stroompie water wat uit 'n fontein gekom het. Maar daar was 'n paar goed wat hierdie stroompie water baie spesiaal gemaak het. Hierdie ou stroompie water was in die eerste plek standhoudend. Dit het gevloei deur elke somer en winter en lente en herfs, jaar na jaar na jaar het hierdie stroompie gevloei. Hierdie stroompie was standhoudend. Daarom was daar blydskap oor hierdie stroompie water. Die tweede ding is, hierdie stroompie water was altyd genoeg. Hy was nie net standhoudend, hy was altyd genoeg vir die inwoners van Jerusalem. En die derde ding wat belangrik was van hierdie stroompie, is hy het ondergronds gevloei. Die ouens moes maar putte afgrawe na die stroompie toe. Die feit dat hy ondergronds gevloei het, het beteken vir daardie tyd dat die vyand, as hulle Jerusalem sou aanval, sou nie die water toevoer tot die stad kon afsny nie. Want hulle kon nie die stroompie sien nie. Dit was onsigbaar. Die stroompie, kan ons sê, was op 'n manier onstuitbaar, unstoppable. En so was hierdie ou stroompie water en dit het vir hulle blydskap gebring. Hy was altyd daar, hy was altyd standhoudend, hy was altyd genoeg en hy was onstuitbaar. En hierdie stroompie kon jy maar vertrou om altyd lewe aan die mense van Jerusalem te gee. En daarom was daar blydskap oor hierdie stroompie water. En nou word hierdie stroompie water vir hulle 'n herinnering aan wie God is. Hulle kon vir mekaar sê, hierdie stroompie herinner ons aan God. God is soos hierdie stroompie is. Hy is ook altyd daar. Hy is altyd teenwoordig. Hy is altyd genoeg. En hy is onstuitbaar. Saggies, soms onsigbaar, vloei God deur ons lewe. Meestal ongemerk, maar altyd daar. En soos die stroompie, is God se genade ook altyd genoeg, en is sy lewegewende krag altyd beskikbaar, en is sy hulp altyd naby. By hierdie stroompie vind mense blydskap. By hierdie stroompie sal jy nie net oorleef nie, maar jy sal leef. Jy sal nie net groei nie, jy sal blom en floreer. Hierdie stroompie kan jy altyd vertrou om stroompie te bly. En vir God kan jy altyd vertrou om God te bly. Luister daarom na wat die Here vanoggend vir ons sê. Hy sê, die Here, die Almagtige, is by ons. Hy is ons beskutting, ons toevlugsoord, ons veilige skuilplek. En daarom kom sê God vir ons, omdat dit waar is dat hy altyd by ons is, omdat dit waar is dat hy ons skuilplek is, dat hy die Almagtige is, dat hy hierdie standhoudende stroom in ons lewe is. Omdat dit waar is, kom sê die Here vir ons in sy eie woorde, bedaar.
en erken dat ek God is. Bedaar en erken dat ek God is. Kom tot rus by die standhoudende stroom van sy genade en sy liefde en sy goedheid en sy geregtigheid en sy barmhartigheid en sy vrede. Bedaar en kom tot rus by die standhoudende stroom van alles wat goed is en wat God is. Hy is altyd daar. Vertrou hom. God is genoeg. Hierdie stroom vloei mos ook deur jou lewe. Wees bly daaroor. Amen. Dankie Here vir die woord. Dit is so Here, en ons kan maar voor u eerlik wees. U ken ons dat ons maar dikwels sukkel met ons geloof en ons vertroue, maar dankie vir hierdie psalm wat vir ons woorde gee en wat vir ons 'n lied gee om te sing wanneer ons geloof en vertroue swak word, wanneer ons sukkel, wanneer die storms van die lewe vir ons te veel word, wanneer ons bang is. Help ons dan, Here, om rus te vind en tot bedaring te kom by die stroom van lewende water wat ook deur ons eie lewens vloei. Om rus te vind en blydskap te vind by U. Help ons asseblief daarmee, Here. Amen. Vriende, ons gee ons offergawes by die deure soos ons gewoond is. Ons wil nou nie vir mekaar goeders aangee in die COVID-tyd nie. Ons gee dit wat ons vir die Here gebring het by die deure. Ons sluit af met Psalm 46. Soos ons beloof het, Psalm 46, T.T. Kloete het intussen na Martin Luther, het hy die woorde net weer bietjie oorgeskryf. Psalm 46, ons sing die eerste 3 verse. Kom hy deur op die groot skerm? Sy daar, uitstekend, baie dankie. Kom ons sing vers 1 tot 3 van hierdie psalm.
Die laaste sinnetjie van wat ons nou gesing het is, die Heer beskut ons met sy hand. Ek wil hê jy moet uitgaan met hierdie prentjie, vat dit vandag saam met jou, dat die Heer sy groot hand so oor jou hou. Vriende, die Heer, die Almagtige is by ons, hy is ons beskutting, ons toevlugsoord, ons veilige skuilplek. Hoor die woorde uit God se mond, bedaar en erken dat ek God is. Dat die genade van Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die krag van die Heilige Gees sal soos 'n standhoudende stroom deur jou lewe vloei. Amen. Oh.